Daar's 'n hartlike goeiemôre, geliefdes. Mag julle inderdaad 'n fantastiese mooie dag hê en vir al ons manne, die paas, die oupas, 'n baie gelukkige Vadersdag, en as jy dalk nie 'n vader is nie, jy's ook belangrik en 'n spesiale mooie dag vir jou ook. So al die manne vandag, ons wil julle graag bederf deur vir julle ook te sê julle is kosbaar en spesiaal en die Here se rykste seën op julle. Ons het 'n baie baie lekker Pinksterfees gehad, so kyk gerus so bietjie na hierdie terugvoer wat ons gehad het saam met Jaco Strydom. Ek glo julle harte het lekker warm geword en dat daar groot groei en vrug ook binne in julle plaasgevind het. En 'n baie groot dankie ook vir Janus en Marley wat vir ons by die ander twee kampusse die Pinksterreeks aangebied het. Ons terugvoer daarvan was net so verrykend geweest. So groot groot woord vir dankie vir julle ook en die spanne wat ook saam met julle betrokke was. En dan, geliefdes, iets om die Here mee te verheerlik in die tyd wat voorlê is die Seefees, 'n geleentheid om liefde vir God en liefde vir jou naaste ook daar uit te leef. So ons wil julle uitnooi. Asseblief kom word deel, skakel in, wees daar, nooi jou vriende, nooi jou familie. Amper sê ek katte en honde, maar julle is almal baie welkom om die Seefees te kom ondersteun en ons vra ook dat julle asseblief die Here se seën sal toebid op die dag. Gemeente, en dan wil ons julle graag herinner aan ons eredienste op die 22ste Junie. Om 8uur en om 10uur het ons eredienste by ons Da Gama kampus, sowel as om 9uur by ons Paradys Strand kampus. As gevolg van die Seefees is daar natuurlik ongelukkig geen erediens by ons kompleks kampus nie, maar elkeen is spesiaal genooi na hierdie geleenthede toe waar ons saam die Here se naam ook kan grootmaak. Ons sien uit om jou daar te ontvang. Teetuin nuus. Die dames van die Teetuin nooi julle hartlik uit na iets besonders die jaar. Kom kuier saam en geniet heerlike koek, taart, quiche, warm koffie en tee of hot chocolate met liefde voorberei. Maar dis nie al nie. Kroon van Vreugde fotostalletjie. Kies jou gunsteling handgemaakte blom en vere kroon. Glimlag saam vriendinne, familie of net jouself. Stap weg met die perfekte fotoherinnering. Dis opregte pret, kleurvol en kreatief vasgevang. #En wen. Deel jou vreugde. Tag ons gemeente op Instagram en Facebook met jou foto en staan 'n kans om huis toe te gaan saam met jou gunsteling kroon van vreugde. Nog net 'n paar dae tot jy blom voor die kamera. Dra iets mooi, bring jou vrolike gees en wees deel van hierdie tuin van vreugde by ons Seefees. Sien julle daar? Sien julle daar. En dan net om die draai van die Seefees, die 3de Julie, begin ons wintermark. So asseblief sal julle ook dit vir ons kan ondersteun en die fondse daarvan gaan ook om nood aan te spreek. En dankie ook vir almal wat vlytig daarmee besig is. Geliefdes, en dan bely ons Sondag. Ons bely: ek glo in 'n heilige, algemene en Christelike kerk. En ons bely: ek glo in die gemeenskap van gelowiges. En die 40 dae hierdie jaar lê om die draai en ons fokus gaan aansluit by die Pinkster tema, en julle sou hoor Jaco Strydom het gesê as jy na die kern kyk van waaroor kerk gaan, is dit om Jesus te volg, nê? Nee? En Calvin het baie gesê oor hoe om Jesus te volg as 'n voorbeeld van ons verlosser vir die wêreld. En dan ook het Luther gesê dat ons deur geloof en volharding Jesus moet volg. En dit is waar ons gaan indelf in die woord en in die gelykenisse van Jesus Christus in hierdie 40 dae, en ek is net so lank so lus maak ek vir julle deurgee. So hou die spasie dop, hou die afkondigings dop. Julle kan van Julie maand af al reeds inskrywings doen, maar meer daaroor volgende Sondag. Mag julle baie geseënde en 'n baie mooi dag hê.